Kom ons kom tot rus in Jesus se woorde. Aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. En onthou, ek is by julle al die dae tot aan die einde van die wêreld. Amen. Vriende, kom ons wil voordat ons voordat ons ons lofrede sing, wil die Here ons vanoggend seën, want dis die eerste ding wat God eintlik doen. Ons verwag miskien 'n skewe woord of selfs veroordeling. Maar die eerste reaksie van God teenoor mense is seën. En daarom groet ek julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en groet ek julle met sy seën. Kom ons loof die Here deur die lofliedere, twee lofliedere saam te sing, Psalm 146 vers 1 4 5 en 6 en 2 en 2 die drie verse.
Liewe vriende, die doop skep vir ons elke keer die geleentheid om weer vir onsself net weer vars op nuut te verstaan waaroor gaan die evangelie. Nou ek het al hoeveel keer hieroor gepreek, maar ek sal ook nooit moeg word op die oonde om waar ook al net weer dit in kort te verduidelik. Dat die afgelope 200 jaar het daar 'n groot misverstand oor die verstaan van wat die evangelie is en die evangelie kom van die Griekse woord euangelion wat Afrikaans vertaal word met goeie nuus. Wat is die goeie nuus van Jesus? En ons het die afgelope 200 jaar het ons gekom by 'n ongelooflike verskraalde verstaan van die evangelie dat het doodgewoon gaan oor sondevergifnis. En dis natuurlik waar vriende. En die mens kan net in verwondering daaroor staan. En dat het eintlik gaan op die ouende oor hemel toe gaan. Nou ek het al hoeveel keer hier ook verduidelik, ons gaan nie hemel toe nie, die hemel kom aarde toe. Maar hierdie verstaan van die evangelie het geweldige reperkusies op die ouende hoe jy die Christelike lewe verstaan en hoe jy die doop verstaan. So laat my weer sê, die evangelie wat Jesus kom verkondig het, is nie in die eerste plek die evangelie van sondevergifnis nie. Die fokus van Jesus se evangelie, sê hy self, is die evangelie van die koninkryk van God. En nou is daar drie dinge wat jy rondom die koninkryk van God op jou moet verstaan, om sy evangelie te verstaan. Wat Jesus kom bring as goeie nuus is, hy, die koning, is nou hier. Wat Jesus kom doen het op ouwe met sy gelykenisse, met sy wonderwerke, met die bergrede en sy ander leringe, is op die ouwe om te verkondig dat die koning nou in die ongewone gestalte van 'n bloukragwerker se seun, 'n timmerman se seun uit Nazaret, nou gekom het en aanwesig is. Die eerste aspek van die koninkryk wat jy moet verstaan is dat Jesus die koning is en dat hy regeer. En laat ek nou net dan sê, die implikasie daarvan is dat hy nou regeer. Hy regeer in die hemel en hy regeer op die aarde. In die hemel kry hy applous, op die aarde kry hy weerstand. En die weerstand is nie net op die ouende met die mense buitekant die kerk nie. Dit is ook vanuit mense binnekant die kerk. Dit sit ook in my en in jou. Maar Jesus regeer. En die tweede ding wat jy nou moet verstaan van sy koninkryse evangelie, is dat Jesus nie met die hemelvaart weg is nie. Ja, is liggaamlik, fisies weg. Maar Jesus is nie weg nie. Pinkster interpreteer hemelvaart, en daarom vriende, is die sin van vanoggend hier so by mekaar kom, nie die dominee nie. Dit is Jesus self. Want Jesus is vanoggend hier deur sy gees, en hy is ook in Durbanville in die gemeenskap, hy is ook by jou werk, hy is ook in Khayelitsha, en in Kinshasa, en in Beijing. Jesus is teenwoordig, en hy is besig om sy koninkryk te laat kom, en die vernaamste instrument, waardeur hy sy koningsheerskappy in Suid-Afrika laat kom, is die mense wat vanoggend hier is. Want Jesus regeer, nou, deur sy kerk. Deur sy mense, vir wie hy sê, julle is die lig vir die wêreld, julle is die sout vir die aarde, en ons hoef dit nie sonder hom te doen nie, ons doen het op die ouende saam met hom. Nou vriende, hierdie realiteit, dat Jesus die Here is, en dat hy hier is, dit is waarvoor ons verlos is, ons word nie verlos om in die hemel, aan die hemel toe nie, ons word nou verlos, sodat ons aardse lewe kan leef, vanuit hierdie nuwe werklikheid, wat sedert die opstandingsmôre, die werklikheid op hierdie planeet is, en dit is, dat Jesus die Here is en regeer, en dat hy hier is. So wie, wat vra dit? Dit vra op die ouene, dat ons nie net eenmaal ons hart vir die Here moet gee nie. Wat het van ons vra, is om daagliks ons hele lewe onder sy gesag en heerskappy te stel en vanuit sy teenwoordigheid te lewe. Dit is waaroor die Christelike geloof gaan. En daarom is die Christelike geloof 'n ongelooflike avontuur, want terwyl jy elke dag
sy gesag, sy heerskappy onder jou lewe erken en in sy teenwoordigheid lewe, word jy al hoe meer getransformeer en verander om al hoe meer 'n egte mens te word. Dis waarna toe God met ons op pad is. In Genesis sê hy dat hy mense gemaak het op aarde om hom te verteenwoordig, sy beeld, en dat mense op aarde moet heers, dis presies wat ons moet doen. Ons moet verantwoordelikheid vat vir die aarde, vir mekaar, en dit kan net egte mense doen. En dit is op die oune waaroor die Christelike geloof gaan. Nou vriende, as ek dit gesê het, wie wat sy doop? Wanneer hierdie twee kindertjies nou hier gedoop word, of toe jy gedoop is, is jy gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En daai uitdrukking in die naam van, kom uit die Ou Testament uit, waarin God sy naam oor Israel uitgeroep het, bedoelende, sy koningsheerskappy oor Israel uitgeroep het, met as sub betekenis, Israel is sy eiendom. Wanneer Jeremia sê, die beste ding wat in sy lewe gebeur het, is dat God sy naam oor sy lewe uitgeroep het, daarmee aanvaar hy God se gesag, koningsheerskappy oor sy lewe. Vriende, die slegste ding wat met 'n mens kan gebeur, is om jou aardse lewe te leef onder jou eie naam. En vanuit jou eie koninkryk. En vanuit die beheptheid met jou eie self-image. Daarom moet ons dit so verstaan, dat die onse Vader in die hart van die bergrede staan, waarin Jesus sy kerk wil leer, wie hoe moet ons bid en leef? Here, laat u naam in ons en deur ons geheilig word. Laat u koninkryk in ons en deur ons kom. En laat u wil in ons en deur ons geskied. Daarom vind ek die beste ding wat met jou kan gebeur, is dat jy gedoop word in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En dit gaan jou hele lewe vat, ek is ook al met tydjie op pad nou, dit gaan jou hele lewe vat om te ontdek, wie is hierdie God, wie sy naam oor my lewe uitgeroep is, en wat is die praktiese implikasies daarvan, vir my huwelik, vir my gesin, vir my werk, vir my verhoudinge, vir alles. Dit is 'n ewigdurende reis van ontdekking en ontginning en van prysgawe aan Jesus, die Heer. En dis waar we dit volgend gaan. Ek wil graag die echtpaar hande kom en swart vra om na vore te kom. Julle het op binne kort tyd het julle nou die preek twee keer gehoor, want dit is min of meer waaroor ons doopgesprek gegaan het. Dis vir ons wonderlik vanoggend dat julle op julle hier kan wees, en ek wil graag die volgende vraag aan julle vra. Aanvaar julle God se seggenskap, sy heerskappy oor julle lewe en oor julle kindjie se lewe? Aanvaar en ontvang julle die belofte van God dat hy julle kind op sy naam geroep het, op haar naam geroep het, en dat julle kind sy eiendom gemaak het, en dat God hom lewenslang verbind, om hierdie kindjie van julle, sy God te wees. Beloof julle om hierdie kindjie groot te maak, en die wete, dat Jesus Christus uit liefde vir ons aan die kruis gesterf het, en so 'n nuwe lewe aan ons kom skenk het. Aanvaar julle die Bybel as die woord van God, en verbind julle jouself, om hierdie woord aan julle kind, 'n kindjie oor te dra, en voor te lewe. En, aanvaar en vang julle die belofte van die kerk, dat ons graag vir julle wil ondersteun. Ons is nie 'n volmaakte gemeenskap nie, dat julle waarskynlik al agtergekom, maar ons is 'n geloofsgemeenskap, verstaan dat hierdie pad nie alleen geloop kan word. So daarom wil ons daar vir julle wees, ondersteun, bemoedig en help met die grootmaak van julle kind. En dat ons vir hierdie kind 'n geloofsgemeenskap wil wees, waar binne die liefde en genade van God duidelik sigbaar sal word. Wat is hartop julle almal se antwoord? Ons wil weer vir julle baie geluk sê, dis 'n enorme verantwoordelikheid, om hierdie kindjie groot te maak, so julle seker al agtergekom het, maar die nekere kom eers wanneer hulle tieners is, maar toe ons gaan julle nou bang praat nie, maar ons wil, weet net hier die een ding, dat ou kry min opleiding as ouers,
En partykeer land jy in situasies met hierdie kindjie, dat jy nie 'n klou het wat jy moet maak nie. Weet net dat alle ouers voor julle al daar geland het, en gereeld daar geland het. Maar gedoopte kinders, se ouers, weet en vertrou, dat God daar waar ek nie kan nie, om aan hierdie kindjie verbind het, en met hierdie kindjie op die ouende 'n pad loop. Vertrou die Here op hierdie pad, saam met julle kind. Dan, liewe gemeente, wil ek graag vir julle vra, dat julle beloof julle om hierdie kindertjies te ontvang as lede van die liggaam van Christus. Of vir hierdie kinders 'n voorbeeld te wees van die heerskappy van God en van die liefde van God. En of hierdie ouers te ondersteun en te dra in hulle taak as ouers. Wat is hardop julle almal se antwoord? Vriende, terwyl die babetjies ingebring word, die een babetjie is klaar hier, gaan ons dooplied sing, lied 514, ons sing daarvan die eerste vers nou, en dan na die doop vers 2, en ons vra alle oupas en oumas en ouma grootjies en oupa grootjies wat hier by ons aanwezig is, julle is welkom om nou vir die doop plegtigheid by ons aan te sluit. Jesus kan my naam onthou. Ja. Is dit baie belangrik, ons wag vir hulle. Nee, dis nie. Vir spesiale gaste was wag mens maar altyd. Dankie hoor. Goed, ek gaan vra dat dominee Loots die eerste baba doop. Julle kan maar net so agterkom staan en dan kan ons sien. As julle spreek. Julle kom so 'n bietjie opstaan hierso, dat julle mooi kan sien. Alexander Hannekom, ek doop hier in die naam van die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Here God, ek wil nou bid, dat dit wat u nou met water doen, namelijk u koningsgesag en heerskappy oor hierdie kindertjies uitroep, dat u dit sal kom bevestig deur die kragtige werking van u Heilige Gees, en dat hulle as u kinders sal leer om te lewe. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek wil net 'n oomblik met die twee babas praat. Ons wil vir julle verwelkom vanoggend in die liggaam van Christus. Ons wil vir julle sê dat julle op 'n reis is waarvan ons nie presies vir julle kan waarborg wat wanneer op die einde gaan gebeur nie. Deel van hierdie reis is beteken dat ons deur donker te gaan, deur vertwyfelinge. Maar die een ding kan jy op staat maak. En dit is dat die Here God in dik en dun deur alle donkerte heen om aan jou verbind het om jou God te wees. En die tweede ding wat ek graag vir jou vanoggend wil sê, daar's een woord wat jy eintlik moet onthou oor jouself en van jouself. In 'n samelewing wat jy gaan hoor, jy's nie goed genoeg nie en jy's nie slim genoeg nie en jy's nie mooi genoeg nie en jy al hierdie goed gaan hoor, is hierdie woorde wat jy eintlik by jou doop moet hoor, is dat God vir jou sê, jy is my geliefde seun, ek verheug my oor jou. Dit is ons diepste identiteit, dit is wat ons moet glo oor onsself. Al die ander goed wat jy oor jouself sal hoor, is leuns. Jy moet net dit glo
wat God van jou sê en oor jou dink. Jy is sy geliefde seun en hy verheug jou oor hom. Vriende, kom ons gaan die tweede vers van die lied sing. Baie geluk, jy weet. Baie geluk. Ons moet net vir die kers vir julle gee. Ek het gesien op 'n dag. Nee, nee, is okay. Ek gaan net vir die kers vir julle. Ek sien jou op kers hoor. Here God, dankie vir die teenwoordigheid. Dankie dat u met u woord na ons toe kom. Dankie dat ons met liedere na u toe kan kom en deur gebede. Dankie dat u na met water na ons toe kom. Ons vra vir u dat ons vanoggend as gedoopte mense sal luister wat u woord vanoggend vir ons wil sê. Maak ons oop om te hoor, maar nie net te hoor nie, maar die uitnodiging te aanvaar om op 'n nuwe manier te lewe. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons teks vir die week was Jakobus 2, vanaf vers 1 tot 13, en ek wil dit nou lees. In my Bybel is dit op bladsy 266. My broers en susters, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Sê nou daar kom in julle samekom as 'n man in met goue ringe aan sy vingers en met deftige klere aan, en daar kom ook 'n brandarm man in met ou klere aan. En sê nou julle maak 'n ophef van die man met die deftige klere, en julle sê vir hom, kom sit hier gemaklik, maar vir die arm man sê julle, gaan staan jy daar ander kant, of kom sit hier by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaak en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie? Luister, my liewe broers en susters, kies God nie juist die uit wat in die oë van die wêreld arm is om ryk te wees in die geloof en om die koninkryk in besit te neem wat hy beloof het aan die wat hom lief het nie. Maar julle behandel die arm man met minagting. Is dit nie die rykes deur wie julle uitgebuit word nie? Is dit nie deur hulle wie julle voor die hof gesleep word nie? Is dit nie hulle wat die goeie naam sken van hom aan wie julle behoort nie? As julle werklik die wet van die koninkryk van God onderhou, soos dit in die skrif staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, doen julle reg. Maar as julle die mense na die uiterlike beoordeel, doen julle sonde en veroordeel die wet van God julle as oortreders. As iemand julle wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsig van al die gebooie. God wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê, jy mag nie moord pleeg nie. En as jy nou nie egbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch 'n oortreder van die hele wet. Praat en tree dan op soos mense wat geoordeel sal word volgens die wet wat vry maak. Die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat nie barmhartigheid betoon nie, maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel.
Vrienden, ek wil begin deur 'n paar indringende vrae vir u te vra. Het jy al ooit die ervaring gehad dat iemand jou veroordeel? Ek vra, het jy al ooit die ervaring gehad as 'n kind, as 'n werknemer, as 'n vrou, as 'n man, as 'n kind, het jy al ooit die ervaring gehad dat jy veroordeel word, dat jou integriteit bevraagteken word en dat jy op 'n manier afgeskryf word? Kan ek vir jou vra, wat was jou ervaring? Ek gaan nie nou vir jou vra dat jy daaroor praat nie. Ek wil jy net na binne kyk. Wat was jou ervaring toe jy dit ervaar en beleef het? Het die veroordeling van iemand anders jou gehelp? Of het die veroordeling van iemand anders presies die teenoorgestelde bewerk wat hierdie persoon miskien daarmee bedoel het? Jakobus begin hierdie teksgedeelte met my broers en susters, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Nou vriende, jy moet hierdie woorde hoor teen die agtergrond van Jesus se eie woorde, waaroor ek nou eers 'n groot deel van vanoggend by wil stilstaan, wanneer hy sê in Lukas 6 vers 36 en 37, sê Jesus, moenie oordeel nie, sodat jy nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, en jy sal nie veroordeel word nie. Spreek vry, en jy sal vrygespreek word. Dis in Lukas. Maar in Matteus 7 sê hy, moenie oordeel sodat julle ook nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle ander oordeel, sal oor julle geoordeel word. En met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Waarom sien jy die splinter in jou broer se oog raak? Maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie. Hoorie wat sê hier? Hoekom sien jy die splinter raak in iemand anders se oog? En jy sien nie die balk nie. Vriende, wat is die balk? Wat is die balk? Is daar iets, 'n spesifieke sonde in ons wat eers verwyder moet word en dan kan ons die splinter raak sien in iemand anders? Nee, vriende, wie wat is die balk? Die balk is veroordeling. Waarvan ons ontslaa moet raak, geheel en al, is veroordeling. Sê Jesus. Die veroordeling gaan dikwels saam met disrespek vir ander, wat veral anders as jy is. Veroordeling gaan dikwels saam met minagting van ander. Nou ek wil bietjie dieper ingrawe in hierdie ding, want dis wat die Here nou hierdie week met my gedoen het, om bietjie dieper in te grawe in hierdie ding. Ek wil wys op twee subtiele maniere van veroordeling wat by almal van ons aanwesig is, ook by my. Het ek ontdek. Die ene is kinder. Skinder is 'n oefening in veroordeling. Skinder is om negatief en veroordelend oor iemand te praat terwyl hy of sy nie teenwoordig is nie. Skinder is op die ouende om op iemand anders se swakhede
tekortkominge, mislukkings te fokus. Skinder is niks anders nie as 'n oefening in veroordeling. 'N tweede manier, nog subtieler miskien selfs, van veroordeling is wanneer ons iemand blameer. Om ander te blameer is om ander te veroordeel vir wat in ons lewe verkeerd te gaan het of verkeerd is. En dikwels vriende, blameer ons onsself. Ons veroordeel onsself oor wat gebeur het. So ek wil nou vir julle hierdie aanhaling lees. All blame is a waste of time. No matter how much fault you find with another, and regardless of how much you blame him, it will not change you. And it will not change him. The only thing blame does is to keep the focus off you when you are looking for external reasons to explain your unhappiness or your frustration. You may succeed in making another feel guilty about something by blaming him, but you won't succeed in changing whatever it is about you that is making you unhappy, and you won't change the other person. You won't. All blame is a waste of time. Blamering is een oefening in veroordeling van iemand anders of van jouself. Nou laat my dadelijk sê, vriende, Jesus kom nie om ons te veroordeel. Jesus kom ons juist op die oomblik te verlos om ander of onsself nie te veroordeel. Nie af te skryf nie. Vriende, Jesus kom ons verlos om 'n lewe nou hier op aarde te lewe vry van veroordeling van ander en van myself. Want dit is immers hoe God is. God is so. Kan ek vir julle lees uit Deuteronomium 10? Die Here jou God, hy alleen is God, die Here die groot God, die magtige wat wonderdade doen, wat vir niemand partydig is nie en ook nie omkoopgeld aanneem nie. Hy laat gereg geskied aan die weeskind en die weduwee. Hy het die vreemdeling lief en gee vir hom kos en klere. Die God in wie ons glo, vriende, is 'n God wat nie partydig is nie, wat nie omkoopgeld aanvaar nie, is die God van geen veroordeling. Ons sien dit op 'n wonderlike manier hoe hierdie geen veroordeling van God in Jesus self beliggaam word. Hy maak sy arms oop, Jesus, vir tollenaars, vir prostituie, vir melaatses, vir vroue, vir kinders, vir moordenaars, aan die kruis, vir vissers. Dit is tog ontsettend vreemd dat die kerk die mense wat in God glo, in die God wat nie veroordeel nie, dat die kerk self dikwels so 'n veroordelende gemeenskap is. Kom ek lees vir julle nou in. Hy sê, we spend an enormous amount of energy making up our minds about other people. Ongelooflike energie. Wat is aan ander mense spandeer? Not a day goes by without somebody doing or saying something that evokes in us the need to form an opinion about him or her. We hear a lot, see a lot, and know a lot. The feeling that we have to sort it all out in our minds and make judgments about it can be quite oppressive. The Desert Father said that being judged by judging others is a heavy burden, while being judged by others is a light one.
Once we can let go of our need to judge others, we will experience an immense inner freedom. Once we are free from judging, we will be also free for mercy. Let's remember Jesus' words, do not judge, and you will not be judged. Weet jy hoeveel tyd en psigiese energie vat veroordeling van ander van ons lewe oor? Nou kom ek, laat ek dit eers duidelik sê, wat Jesus nie bedoel met sy woorde nie. Hy bedoel nie daarmee dat ons nie mag evalueer nie. Dat ons as nie mag onderskei nie. Ons moet dit doen in die rent van ons menswees. As ek mense aanstel, moet ek mense op hulle beoordeel. As ek op die ouene in sekere situasies moet ek kan onderskei, moet ek kan evalueer. Jesus sê nie, jy moet daarmee ophou nie. Hy sê, ons moet evalueer en beoordeel en onderskei sonder veroordeel. So waar ek nou bykie by ons stilstaan, vriende, is, ek het die vraag myself gevra, wie weet, waarom is dit so, dat ons so makkelijk ander mense veroordeel? As ons nie sien daar gebeur het. Hoekom is dit so, dat selfs kerkmense, christene mense, so maklik ander veroordeel? Ek wil twee sake op die tafel sit. Ons dink, ons kan mense fix met ons veroordeel. As ons beoordeel dat iemand verkeerd optree, is ons natuurlijke reaksie, ons wil die persoon recht help, recht sien. En die spontane manier waarop ons dit doen, ouers die oor kinders, werknemers die oor werkgevers, mans die oor vrouwens, vrouwe die oor mans, is ons pas condemnation engineering toe. Ons veroordeel. Wie, wat is die effect hiervan? Mense raak meestal kwaad. Of hulle barst in trane uit. Of hulle onttrek. Dit is hoogs uitsonderlik, feitlik onmoontlik, dat jy iets kan regkry met veroordeel. So hoekom werk veroordeling nie? Wel vriende, wie hoekom werk veroordeling nie? Veroordeling werk nie omdat jy 'n arrogante van bo af posisie inneem teenoor ander. Dis nou min of meer ek wat nou hier lekker bo staan en lekker op julle afkyk. Dis min of meer iets wat veroordeling doen. Jy klim op 'n preekstoel of jy klim op 'n stallasie en jy kyk bo oor ander mense. Jy sê vir jouself ek is reg, julle is verkeerd. Nou hierdie aanhaling wat ek nou gaan wys van nou en het my, kom al een verpad met my en het gryp my elke keer aan. Nee, excuus, my verkeerde naam, so ek gaan my nou, ek gaan my net lees. Wie wat sê nou? What makes the temptation of power so seemingly irresistible? Maybe it is that power offers us an easy substitute for the hard task of love. Wiekom gryp ons na veroordeling? Ons gryp na 'n power posisie waarin ons op die ouende ons ander mense veroordeel terwyl wat eintlik in daai situasie gevra word is the hard task of love. Nog meer kom hierdie veroordeling nie werk nie, vriende, is die reaksie daarvan is dat mense defensief raak en raak verdediging. Hulle is nie oop vir verandering. Een volgende ding is, ons wil nie mee, ons help nie mense met ons veroordeling met die eindelike vraag van, hoe moet een mens verander nie? Veroordeling laat nie mense verander nie. En die laaste perspektief hierop, is dikwijls is ons veroordeling verkeerd. Omdat ons
vanuit ons eie arrogante posisie, dink ons weet wat reg is en wat verkeerd is. En ons dink, ons weet wat reg en verkeerd is, vir ander en vir almal. Maar daar is nog een subtieler ding, vriende, wat ek ontdek het, hoe kom dit so makkelijk by ons opkom, om ander te veroordeel? Wie wat? As ons ander veroordeel, dan voel ons beter oor onszelf. Wanneer ons nie goed voel oor onszelf nie, is dit een gerieflike strategie om oor ander veroordeling te praat, want die terug ervaring wat ons daaroor het, ons is beter as ander, en dit op die ouende laat ons goed voel. Maar wat is daarachter? Vriende, kan dit miskien wees, dat ons so makkelijk ander veroordeel, omdat ons self so makkelijk veroordeel voel, oor onszelf. Kan dit wees dat ons ander so makkelijk op die ouende verwerp, omdat ons self, na al die jare, nog steeds verwerp voel. Nou laat ek maar weer vir nou in aanhaal. Over the years I have become to realize that the greatest trap in our life is not success, popularity or power, but self-rejection. Success, popularity and power can indeed present a great temptation, but their seductive quality often comes from the way that are part of the much larger temptation to self-rejection. When we have come to believe in the voices that call us worthless and unlovable, then success, popularity and power are easily perceived as attractive solutions. The real trap, however, is self-rejection. As soon as someone accuses me or criticizes me, as soon as I am rejected, left alone or abandoned, I find myself thinking, well, that proves once again that I am a nobody. I am no good. I deserve to be pushed aside, forgotten, rejected, and abandoned. Self-rejection is the greatest enemy of the spiritual life because it contradicts the sacred voice that calls us the beloved. Being the beloved constitutes the core truth of our existence. Kan dit wees dat die rede hoekom ons in die valstrik so makkelijk val van veroordeling? Omdat ons onszelf so makkelijk veroordeel en verwerp. En dan is dit toch natuurlijk vreemd dat kerkmense, dat ons so oor onszelf dink as veroordeeldes of as verwerptes, terwyl God in die Bybel, want dit is die, een van die sterkste boodskappe, nie net van die doop nie, maar van die hele Bybelse getuienis, bijvoorbeeld, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad, vers 17, God het nie sy seun na die wereld toe gestuur, om die wereld te veroordeel nie, maar so dat die wereld hierom gered kan word. Romeine 8 1, daar is dus nou geen veroordeling meer vir hulle, wat in Christus Jesus is. Galasiërs, en omdat julle sy kinders is, het God die gees van sy seun in ons harte uitgestuur, en in ons roep hy, Abba, dit beteken vader, jy is dus nie meer een slaaf nie, jy is nou een kind van God, en omdat jy sy kind is, het God jou erfgenaam gemaakt, vriende, mense wat in die kerk groot geworden, wil ek amper sê, Christen, dit is ons die heel begin op jou, wat ons moet glo, en waarin ons leven kan oorgeef, ons is die geliefdes van God, ons is die vrygespreektes, ons is die begenadigdes, ons is nie meer die slawe, wat leef onder veroordeling nie, ons is deel van die huisgesin van God, en in die huisgesin van God, leef ons teenoor mekaar, soos wat God
die oor ons leef, sonder veroordeling. Nou wil ek net iets kort sê, oor Jakobus se beklemtoning, wat net 'n verdere konkretisering is, spesifieke toepassing, van Jesus se algemene, moenie ander mense veroordeel nie. Wanneer hy sê, moenie mense volgens die uiterlike beoordeel nie. Waarom is dit so? Dat ons beïndruk word met ryk mense. Waarom is dit so dat ons so maklik assosieer met die suksesvolle mense in ons samelewing? Met die gewilde mense, met die magtiges, en dat ons sonder om te blik of te boos, verby armes kan kyk, oor armes kan loop. Waarom is dit so, dat ons in die kerk ook so geweldig, maklik, beïndruk word deur die uiterlike? Kom ek sê wat ek dink. Een van die faktore. Ek dink, vriende, ons lewe in 'n produksiesamelewing. Waarin mense se vaardighede en bekwaamhede 'n dollar waarde het. As jy suksesvol is, is die implikasie daarvan, jy beskik op die ouende oor goeie kwaliteite, wat 'n geweldige dollarwaarde het, en wat met ander woorde op 'n verskil in die samelewing kan maak. As jy baie geld het en baie suksesvol is, is jy met ander woorde waardevol. As jy min geld het, as jy arm is, het jy geen waarde nie. Kan dit miskien wees, vriende, dat ons verbruikerssamelewing ons op 'n punt gebring het, dat ons na mense kyk vanuit hulle dollarwaarde. En dat ons daarom baie maklik by die armes en die mense wat nie het nie en die agtergeblewenes doodgewoon verby kan kyk en verby kan stap. Of vriende, is daar nog 'n subtieler ding? Dat ons beoordeling van die uiterlike te maak het met 'n dieper liggende markgedrewe selfsugtigheid. So wanneer ek iemand belangrik raakloop, vra ek die volgende vraag: wat kan ek hieruit kry? Wat kan hierdie ou of vir my beteken? En dit is natuurlik obvious dat as ek op die arme man raakloop, dat kan hy niks vir my beteken nie, ek kan niks uit hom kry nie, en dat het daarom baie gerieflik op die oonde is, en gemaklik vir my is, om by die persoon verby te loop. Kan dit wees dat ons mense gereduseer het, ten opsigte van wat ek uit hulle uit kan kry, wat hulle op die oonde vir my kan beteken, en dat jy selfs op die oonde dit met die kerk kan doen, dat jy vir die kerk op die oonde met die houding kan begelewe, wat kan ek op die oonde uit die kerk uitkry, wat kan ek uit hierdie gemeente uitkry, wat kan ek op die oonde uit God uitkry? Vriende, liefde beteken om met ander oë na mense te kyk, om mense weer raak te sien, nie as produksie eenhede nie, nie hulle te sien as wat kan hulle vir my doen nie, of uit hulle kry nie, maar om Jesus se oë na hulle te kyk. En kan ek met hierdie aanhaling van Douwen nog een ding sê, in terme van die uitdaging van die werk van versoening in hierdie dierbare land van ons. Weereens Douwen, essential to the work of reconciliation is a non-judgmental presence.
as u en ek gaan die verskil maak in Suid-Afrika, die Christen. Die versoening op die einde wat ons in hierdie land gaan inleef, begin precies hier, by a non-judgmental presence. We are not sent to, the world to judge, to condemn, to evaluate, to classify or to label. When we walk around as if we have to make up our mind about people and tell them what is wrong with them and how they should change, we will only create more division. Jesus said it clearly, be compassionate just as your Father is compassionate. Do not judge, do not condemn, forgive. Nou vriende, ek wil hierdie diens afsluit, deur net die vraag te vra. 1. Kan 'n mens sonder veroordeling lewe? Verseker. Jesus se woorde, Jakobus se woorde, is nie bedoel vir lewe na die dood nie, maar vir lewe voor die dood. Nou die volgende vraag is, hoe kan 'n mens al hoe meer sonder veroordeling lewe? Ek wil twee goed net prakties sê. Jy kan begin om sonder veroordeling te lewe as jy geleer het om eerstens elke dag met die God te lewe van geen veroordeling. As jy elke dag in die oë kyk van die God, wat vir jou sê, daar is geen veroordeling meer nie, jy is alles op jou eie vergewe, dan is dit feitlik mos onmoontlik om by jou naaste verby te stap met veroordeling en arrogantie. En die tweede ding waarmee ek nou geëksperimenteer het 'n bietjie vriende, en daarom kan ek nou iets daaroor sê, heel prakties, jy moet die mense wat jy veroordeel, jy moet jou veroordeling omdraai in gebede vir hulle. Jy moet jou veroordeling van mense omswaai in gebede vir hulle. Daarom, vriende, gaan ek nou vir u iets vra volgend. Ek gaan vir jou iets vra. Maar voordat ek dit gaan vra, wil ek eers net hê, jy moet hierin tot rus kom. Jy word nie veroordeel nie. Hierdie woorde is die woorde van God, nie net aan jou nie, maar aan elke mens op aarde. Maar ek wil hê dat jy net vir die volgende 20 sekondes net tot rus kom. Alle goed wat jy oor jouself glo, van jy is nie goed genoeg nie, jy is verwerp, jy is pateties, of wat ook al op die ouende, wie het ook al vir jou gesê? Ek wil hê jy moet vanoggend dit as leuns ontmasker, en ek wil hê jy moet in die waarheid oor jouself moet jy vanoggend tot rus kom. Jy moet tot rus kom in die feit dat jy gedoop is en dat God op einde vir jou gesê het, jy is sy geliefde seun, jy is sy geliefde dogter, hy verheug hom oor jou. Is daar goed verkeerd in ons lewe? Natuurlik, jyne, vriende. As God dit sê, dan kondoneer hy nie dit wat verkeerd is in ons lewe nie, maar hy kyk na ons met genadige oë, met sagte oë en met deernis. En hy nooi is op 'n pad van verandering. Maar dis die punt. So ek gaan vir 20 sekondes gee, net om dit te laat insink.
So die ding wat ek van u gaan vra nou, is ons bid elke Sondag, of ons steek elke Sondag hierdie kers aan, hier is die kers wat Jesus, wat ons herinner aan Jesus' woorde, wat hy gesê het, ek is die lig vir die wêreld. En hierdie kers steek ons aan as die kerk, toe hy vir ons gesê het, ons, is die lig vir die wêreld. So vriende, ek wil nou vir u vra, om nou, vir die persoon, wat u veroordeel, of veroordeel het, die persoon wat u veroordeel, u kan het in die week op die televisie gesien het, of het kan kom uit die kinderjare, of het kan kom uit die situasie in die werk, of kan het, in die huwelik kan het wees. Ek wil vanoggend nou hê, vir u die geleentheid gee, om nou vir die persoon wat u veroordeel het, vir 2 minute te bid. Ek gee u die geleentheid.